Welkom by ons video oor projekhulpbronbenutting en skeduleontwikkeling. Ons sal die kritieke suksesfaktore wat projekskedulering beïnvloed en verseker dat projekte betyds en binne omvang afgelewer word, wat van kritieke belang is vir kollega-studente wat projekte bestuur. Duidelike projekdoelwitte is noodsaaklik. Definieer spesifiek, meetbaar, bereikbaar, relevant en tydgebonde doelwitte om leiding gee aan skeduleringspogings. Verseker dat alle belanghebbendes 'n gemeenskaplike begrip van hierdie doelwitte het om belyning dwars deur die projek te handhaaf. Gedetailleerde beplanning is noodsaaklik vir projeksukses. Ontwikkel 'n omvattende skedule wat alle take, mylpale en sperdatums insluit. Gebruik gereedskap soos Gantt-kaarte of projekbestuursagteware om die projektydlyn effektief te visualiseer en te bestuur. Realisties tydsberamings is noodsaaklik. Baseer taakduur op historiese data, kundige insette en hulpbronbeskikbaarheid. Vermy oordrewe optimistiese tydlyne om onrealistiese verwagtinge en potensiële projekvertragings te voorkom. Hulpbronbeskikbaarheid en toewysing moet effektief bestuur word. Verseker dat die nodige hulpbronne, soos personeel, toerusting en materiaal, beskikbaar is en behoorlik toegeken word. Monitor hulpbronbenutting om oortoewysing of onderbenutting te vermy. Doeltreffende risikobestuur is noodsaaklik in projekbeplanning. Identifiseer potensiële risiko's en hul impak vroeg in die projek. Ontwikkel en implementeer risikobeperkingsstrategieë om potensiële vertragings of probleme proaktief aan te spreek. Gereelde monitering en opdatering van die projekskedule is van kardinale belang. Hou voortdurend vordering teen die skedule dop en werk dit op soos nodig om veranderinge of vertragings te weerspieël. Gebruik prestasiemetrieke en instrumente om nakoming van die tydlyn te verseker. Belanghebberkommunikasie is die sleutel tot suksesvolle projekskedulering. Handhaaf duidelike en konsekwente kommunikasie rakende skeduleveranderinge en projekstatus. Bestuur verwagtinge om almal ingelig te hou en misverstande te vermy. Ten slotte, die aanspreek van kritieke suksesfaktore in projekskedulering is noodsaaklik vir tydige projeklewering. Deur te fokus op duidelike doelwitte, realistiese beplanning en effektiewe risikobestuur, kan projekbestuurders hul kanse verbeter om gewenste uitkomste te bereik. Dankie vir die kyk.